Spreek lewe eindig sterk. Spreuke 10 vers 11. Die mond van die regverdige is 'n fontein van lewe. Die Here beloof dat jou woorde 'n fontein van lewe kan word, wat alles wat hulle aanraak, voed, genees en transformeer. Jy het 40 dae spandeer om jou woorde in lyn te bring met die hemel. Jy het die gewoonte van klagte, kla, verbreek. Jy het leuns ontwortel. Jy het nuwe verklaringe gebou wat op die Here se beloftes gegrond is. En nou staan jy op 'n goddelike drempel. Sal jy terugkeer na ou patrone, of sal jy lewe praat en nooit weer terugkyk nie? Wanneer die Bybel sê die mond van die regverdige is 'n fontein van lewe, beteken dit dat jou mond nie net 'n werktuig is nie, dit is 'n bonatuurlike fontein waaruit lewe kom. Wanneer jy die woord van die Here spreek, spreek jy nie net idees nie, jy stel krag en lewe vry. Die lewe vloei waar waarheid gepraat word. Wonderwerke manifesteer waar geloof verklaar word. So, hierdie reis het nie gegaan oor die aanleer van slim frases nie. Dit gaan oor transformasie. Jou woorde het krag omdat dit kom van die regverdige wat in jou woon. As die woord in jou woon, dan sal jou woorde krag dra. Jy het geleer dat vrees slawerny versterk, maar om die waarheid te praat, breek kettinge. Jy het gesien hoe jou verklaringe 'n aanloopbaan vir of die hemel of die hel is, en jy het die hemel gekies. So hierdie is nie die einde nie. Dit is die wegspringplek. Dis waarom die boek jou kan help om net aan te hou met hierdie reis. Dis net die wegspringplek. Hou aan lewe praat. Hou aan om die waarheid van die Here se woord te verklaar. Hou aan om jou mond te gebruik om die hemelse agenda vry te stel. Wanneer jy praat wat die Here praat, sal jy sien wat die Here sien. Vader, ek dank U vir die transformasie wat U in my hart en my mond begin het. Ek verklaar dat my woorde 'n fontein van lewe vir myself, my gesin en my wêreld sal wees. Ek sal nie terugkeer na kla of vrees nie. Ek sal sê wat U sê. Ek stel woorde vry wat genees en nie skade berokken nie. Woorde wat bou en nie breek nie. Woorde wat seën en nie vervloek nie. Vul my mond daagliks met U beloftes en laat my tong gebruik word om U heerlikheid op die aarde vry te stel in die naam van Jesus.